Dis Yildiz. Yildiz, hoekom blameer jou man vir jou? Het hy bewyse? Jy verdien alles wat met jou gebeur, Chatai. Want ek wil hê Yildiz moet met my trou. Wat het jy gesê? Chatai. Wat het jy nou net vir gesê? En as ek hom sien, papa? In daardie geval sal ek jou onterf. What kind of love is that?